Here gebou Ja, prys die Here. sal staande bly tot in alle ewigheid. Amen, is waar ja. Amen. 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 I wish I was a little bit younger. Amen. Dan sal ek dinge oorgedoen het. Dit is ja. Want die mistakes wat ek in die lewe gemaak het, Yes, sonder hierdie Here, het ek 'n diepe berou gekry. Dit is ja. Amen. Maar vanmôre het julle 'n mooi kans. Dis die eerste stap wat julle doen. Amen. Om vir hom, vir, wat is sy naam? Kaiden. Tyson. Titus gesê Moses Williams. Amen. Ja. Nou die ware kinders van die Here kies vanmôre. Amen. Voordat hulle. Jesus. Amen. Dan moet Jesus. die man en die vrou moet die Here dien. Ja, Ja, amen, amen. Amen. Jesus, Jesus. Dankie Here. Want dis die waarheid sê hy. Dankie Here. Amen. Ja, Ons moet die liefde van die Here soek. Jesus. Amen. En laat niemand julle beroof wat julle ontvang het. Jesus. Amen. So ek wil vanmôre vir julle bemoedig. Amen. Maar as jy jou hart afwend en jy nie luister en nie jou laat verlei sodat jy jou voor ander gode neerbuig en hulle dien nie, dan verkondig ek julle vandag, julle sekerlik sal omkom. Julle sal die daar nie verleng in die land waarin jy oor die Jesus. Jordaan trek om dit in besit te neem nie. Jesus. Ek neem vandag die hemel en die aarde O, Here, asseblief. Here. as getuienis teen julle, die lewe en die dood, die seën en die vloek, Jesus. het ek vir jou voorgehou. Kies dan die lewe, Jesus. dat jy kan lewe. Jy en jou nageslag, dis jou nageslag. Jesus, Jesus. Dit is julle nageslag en dit sy nageslag, hom het, moet daar nog nageslag Ja, kom. Jesus. Amen. Nou die Here maak 'n ver belofte. Jesus, Nie vir nou nie, maar vir Jesus. ver. Ja, Here. Amen, dat hy julle sal seën. Amen. Deur die Here jou God lief te hê en na sy stem te luister en aan hom aan te hang. Want dit is jou lewe en die lengte van daar, sodat jy kan woon in die land wat die Here aan jou vaders Abraham, Isak en Jakob met 'n eed beloof het om dit aan julle te gee. Amen. Nou dierbare kinders van die Here. Ons doop musiekkinders dis. Want in die woord staat nêrens staan daar Kan doop ja. dat 'n kind Yes. kan gedoop word. Jesus. nie. Dit is die planne van die duiwel om Jesus se werk Jesus naam. om ver te gooi. Amen. Ja. Maar in Markus sê hy 10. En hulle het die kindertjies na hom gebring dat hy hulle kon aanraak. En die disippels het die wat hulle gebring het bestraf. Maar toe Jesus dit sien, het hy hulle baie kwaadlik geneem en vir hulle gesê: "Laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie, want aan sulkes behoort die koninkryk van God." Amen. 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 Iemand het gesê ons moet soos kinders word. Ja. Amen. Halleluja, never mind die tyd Jesus nog wat ons naam. dra. Maar ons Ja. moet nog altyd soos kinders word. Jesus. Halleluja, want aan sulkes behoort die koninkryk van die Here. Amen. Voorwaar ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, Jesus. sal daar nooit ingaan nie. En hy het sy arm om hulle geslaan en sy hande op hulle gesit en hulle geseën. Amen. Nou is dit die moeder, die peetma, peetouers. Amen. O Here, die kind dubbele. Ja, baie. O, prys sy wonderlike naam. Amen. As is die keiser. Suster Keiser. Ja, ja. O, nee, wat? Amen. Hey. Amen. We bring hom my water hier, want my keel raak nog heel hierso. Veral die peetmaas en die peetouers. Amen. Hy is wel voor. Maar dit is baie mooi. Dis pragtig, ja. Amen. Ja. Dit praat van liefde. Ja, ja. Amen. Omgee. Omgee. Liefde. Ag, ja. Amen. Jy dink jy? Amen. Dankie dierbares. Nou aan die ouers. Cristiano Williams, soos die woord gepraat het. Amen. Hy neem vandag die hemel en die aarde as 'n getuienis teen jou. Amen. Jesus. Amen. Sal jy vir Kaiden Tyson Williams in die vrese van die Here groot maak? Het julle gehoor? Ja. So dit is nie 'n belofte wat jy maak aan die mense hier nie, maar aan God. Amen. Amen. Sister Teslin Moses, neem jy, die Here neem vandag die hemel en die aarde as getuienis en almal wat hier teenwoordig is. Sal jy vir Kaiden Tyson Williams in die liefde en die vrede van God groot maak? Ja, ek sal. Amen. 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 Kom ons gee die Here prys. Nou, dierbares, weet julle wat is die plig van teetouers? Jesus. Amen. Amen. Wat ons gaan hoor. Weet julle? Is kyk hier, julle saak is eintlik swaarder as die ouers se saak. Is so ja. Is Die ouers moet hom net aan die slaap maak en wakker maak. Julle moet eintlik na hom kyk. Amen. Ja. Want ons weet nie hoe die lewe is nie. Dit is toch so ja. Amen. Dinge gebeur. Dan moet hy kan sê, maar ek het 'n Pietpa wat ek na toe kan gaan. Ek het Pietma wat ek na toe kan gaan. Ek het 'n Piet niggie wat ek toe kan gaan. As hy met my wil. Yes. Amen. En as die boodskap deurkom, luister die kind se kindjies dan is 'n bietjie min. Dan is het Kan julle nie 'n plan maak nie? Daai is julle plig. Ja. Luister, hallo, ek het die week vol gepyn nie. Halleluja. Ja, Jesus. Moenie net hier staan vir die naam as Piet Ma en Piet Pa nie. So moeilik. Ja. Amen. Nee, ek ken. Hulle staan baie keer nie daar. Maar Ja, dan nie maar. niemand. Maar ek wil nie vanmôre kom doen wat dieselfde vraag. Gaan nie hulle hulle kan so maklik saamstem. Amen. Staan dat hierdie ouers van Kaiden om in die vrese van die Here groot maak. Kan julle vir hulle bystaan. Amen. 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 Ja, amen. Hier en nee, sy moet aan. Hey, Amen. Amen. Pragtig. Nou sien wat maak hierdie klein kind. Amen. Ek bring almal by mekaar. Hy bring almal by mekaar. En dit laat my dink baie jare. Terwyl die volk 'n volk van eenheid was. Jesus. Dis waarom die naam eenheid in Christus is. En vanmôre gaan ons vir Kaiden Tyson Williams insalf. Sister Carol.